Sommige mense hou daarvan dat wanneer hulle by 'n buitelug vertoning is van 'n bekende musikant, om daar reg voor in die middel te gaan staan. Daar waar almal jou van al die kante af omsingel. Iemand is links van jou, iemand is regs van jou, iemand is voor jou, iemand is agter jou. Soms bevind jy jouself dat jy vir 'n oomblik op die grond sit en dan is daar tot iemand bo op jou. Partykeer terwyl jy staan, is daar iemand bo op jou. Ten alle tye is jy vasgedruk deur iemand. Daar in Psalm 139 lees ons van hierdie alomteenwoordigheid van God. En dan daar aan die heel einde dan vra hierdie psalmdigter dat die Here daardie persoon se hart moet ondersoek. Want wanneer jy jouself bevind daar tussen 'n groot klomp mense wat jou van alle kante af druk en stoot, bevind jy jou ook dat hulle jou lei in 'n rigting waartoe jy moet gaan. Dat jy gestamp en gestoot word op 'n sekere pad. Dat jy sekere goed moet doen. Dit vorm ook jou gedagtes, want sonder dat jy dit agterkom, gee jy in om saam te beweeg in daardie rigting. Psalm 139 sê dat die Here hierdie hart moet ondersoek en moet bevind op watter pad is hierdie hart. Hierdie pad wat gaan lei na niks nie, of om hierdie hart dan aan te raak en ook so te vorm na die ewige lewe, daardie ewige pad wat gevorm word. Psalm 139 getuig eintlik vir ons van God wat so oral in ons lewens is. Bo jou, onder jou, links, regs, agter, voor. Maar soms sien ons dit nie raak nie. Psalm 139 nooi ons uit om net weer vir die Here te vra om so oorweldigend by ons betrokke te wees, so oorweldigend aan ons geopenbaar te word, dat ons onsself sal bevind hoe God ons stoot en lei op hierdie pad. Ons trek op hierdie pad. En daar is op hierdie ewige lewe pad wat ons moet volg, om ons harte te ondersoek en vas te stel op watter pad ons is. So dis vandag ons groot gebed. Kom ons bid saam. Ons almagtige Heer, ons dankie dat ons leef uit U genade en uit U hand. En daarom vra ons dat U ons hand sal vat op hierdie pad en dat U vir ons sal wys. U oral, voor, agter, links, regs, bo, onder ons is, ons lei, ons stoot en ons trek op hierdie pad saam met U. Hierdie pad wat lewe in 'n verhouding met U vir ewig en vir altyd. Hierdie pad waar ons vir ewig en altyd weet, dit is saam met U. Amen.